2 Korintiërs 3 vers 17 tot 18 en hy lees so in die ou vertaling. Hy sê die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, is daar wat? Vryheid. So as iemand op 'n plek sit wat sê, maar ek wil die ding los, maar die ding wil my nie los nie, is jy vry? Nee. Nee, waar die Gees is, is daar vryheid. Dankie Here dat ek vanmôre vry kan wees deur die krag, God se krag wat in my is, wat bonatuurlik werk en in my innerlike verandering teweegbring. Here, U word verheerlik. Hy sê, en terwyl ons almal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Mense, die sluier wat daar was, is uit die pad uitgeneem. Ek aanskou nou die heerlikheid van God en die heerlikheid van God verander my van heerlikheid tot heerlikheid, van krag tot krag, nooit weer dieselfde nie. Amen. Amen. Johan, ons is daarom maar bevoorreg. Dankie Here.